naam is Gerard van SSG Cases. Ons het besluit om hierdie single semi-hard case van ons tot op die uiterste te beproef. Ons gaan vandag hierdie geweer vat, dan gaan ons met hom skiet. Daarna gaan ons die geweer in die sak sit en met 'n bakkie oor hom ry. En ons gaan hom weer skiet en kyk hoe vaar hy. Nou goed, ons gaan hem nou oopmaak en kyk hoe hy gevaar. Alles lyk nog reg. Kom ons kyk hoe skiet hy. En daar het julle dit nou. 'N SSG geweertas werk. Ons het met hierdie geweer geskiet. Ons het hom in die tas gesit met 'n bakkie oor hom gery. Nog 'n skoot geskiet en die twee sny mekaar. Kry jou nou by enige Wildman tak langs my.